iets wat mij nog altijd intrigeert is een foto van waar die Hubble spacecraft geneem het, wat Carl Sagan oor geskryf het, en hy noem het die pale blue dot, en dit is die aarde afgeneem van miljoene kilometers weg. En as jy na hierdie massive print kyk en jy sien die aardbol in ons galaxy, en jy sien hoe klein dit lyk soos 'n speck of dust, dan ek weet nie, dan raak al die smallness van ons eie worries is soos, het is rarig, dit val weg dan. Ok, so ek is William Wolf. Ek droom van ek en jy saam, ek droom van ons story. Ek is 'n songwriter en meer onlangs vir die laaste 4 maande 'n solo artist ook. En dan is ek ook 'n tutor, 'n music tutor en 'n onderwyser. Was daar reg gewees? Was Beulah, very nice. Musiek het my nog altyd, it attracted me, or I attracted music, in a way. So, dit het my half eindelijk gekies. Dit is nou een van die goed wat mense kan help om te doen, nie. Dit is maar, I sort of stumbled upon it more than it was really a decision to go into music, so. I just remember growing up in a house that had really awesome music. It's just timeless music. Van die Beatles tot Queen en die Beach Boys en seker die ook musiek, die Eagles. So ek het groot geword met, miskien is een van my earliest memories, miskien op pad see toe in 'n busie, saam met my 3 siblings en ons luister rarig cool musiek. I remember the music that was playing in the background was cool for this, yeah. So this is my sekere saaitjie wat daar geplant is ook in a way. Jy weet, ek dink William is maar net die type ou wat kan of gebore is om 'n kunstenaar te wees. My naam is Henry Davies en ek is 'n onderwyser by PIS Media Academy in Bloemfontein. Ek het vir William leer ken goeie 10 jaar terug, sou ek sê, toe ons saam in 'n projek gewerk het vir Samantha Leonard. Samantha is 'n kunstenaar, sy was op The Voice gewees. So ons het saam in 'n projek gewerk vir Samantha Leonard. Hy was die musiekskrywer en ek was die producer vir die album gewees. Dit was nog 'n dag van die SABC gewees. Na ek vir 10 jaar muziek vir ander mense geskryf het, ja, ek onthou iemand het dit gaan by mekaar tel, actually. Ek het 'n pel gehad wat vir my sê, deur het jy, weet jy dat al die songs wat jy vir ander mense al geskryf het, oor die 4 miljoen views het op YouTube. Dis ek soos, nee man, funny. En toe ek vinnig gaan kyk en toe besef ek, wow, ok, dit is so. So dit was nog altyd in William se bloed gewees om 'n kunstenaar homself te wees, jy weet. Hy, sy hele aanslag, weet, as dit kom by 'n musiekskrywer, hy is 'n songwriting artist. En verskillende sulke stemme van mense in my onmiddellike omgewing wat gesê het, soos gaan begin sing, record your eie stuff. En as a creative, there's always that little bit of a self-doubt. Jy is obviously jou eie worst enemy, en dan is daar genoeg redes wat mens altyd dan kan dink, hoekom jy nie iets sal wil release nie. So, toe ek nou eventueel by die punt kom waar ek besluit dat ek, cool, let's see how this goes, kom ek release die song. En die competitie raak so massive, en die song raak geplaylist op al die groot stasies in die land.
En die song begin, is, net een playlist was voor mij soos, wow, okay, cool. So, literally millions of people are now listening to the song each day. William is an amazing kunstenaar. Hij is een consummate schrijver. Hij verstaan muziek. En toen het eerst begin chart, toen sê ek soos, wow, okay, dit is cool. En elke keer het die hele proces, hoe dit aanvalt, het my net so verbaas. Totdat die song nummer 1 was en ja, dit was nie net een number 1 song nie, dit is meer as dit dan. Jy weet, dan is dit so 'n bietjie van een validation van sien jy, told you so. So dit is lekker. So, daar is genoeg redes, daar is baie goeders, baie redes om my op te staan. Ek het 2 beautiful dogtertjies wat 8 jaar oud is en 5 jaar oud is. En ja, net die liveliness van hulle existence is so beautiful ding om te sien on a day to day. Dit is seker die most inspiring thing vir my. Om hulle dop te hou en te sien hoe hulle omgaan met die lewe. Ek is nie seker wat hoe my toekoms lyk nie. Ek weet dit gaan lekker wees. Ek weet daar gaan nice mense wees. Ek weet ek gaan die dinge doen wat ek love om te doen. En ek weet ja, ek weet my 2 beautiful dogtertjies gaan deel wees van dit. Jou vensters is toe, jou bed in Lilia. My lief, het jy aanbeveel. Stief vir my jou brief vijfboel. Ben skulpe vast op huis straat. Stief vir my iets om te bewijs. Kry ek woorde om sinne te maak. Hoe gee niks soos ek vir jou alles om op te maak. Jou vensters is toe en jou bed in Lilia. Yeah.
wat jij ziet.